Hey. Ja. Dit is al te gem. Oh, hi Inkie. Hallo jullie. Welkom. Welkom op die lentreis. Het is so lekker om jullie hier te zien. Enjoy it. Het is so lekker om die Here te dien. Het is so lekker om die Here te dien. Het is so lekker om die Here te dien. Het is so lekker om die Here te dien. Het is so lekker. Het is so lekker om die Here te dien. Het is so lekker. Het is so lekker om die Here te dien. Het is so swaar om jou laste te dra. Het is so swaar om jou laste te dra. Het is so swaar om jou laste te dra. Het is so swaar om jou laste te dra. Het is so swaar. Het is so swaar om jou laste te dra. Het is so swaar. Het is so swaar om jou laste te dra. Maar het is so lekker om die Here te dien. Het is so lekker om die Here te dien. Awesome uit. Awesome in. Awesome uit. Alles begin by God. Hallo julle almal. Het julle al ooit gedink aan hoe Paulus, jy weet, van die Bybel was? Ek dink hy was soms nogal woes, wel opgewonde oor die Here. Hy het geweet hoe belangrik dit is om van Jesus te vertel. Daarom het hy met dit met groot passie gedoen. Ek wonder hoe Paulus gelyk het. Het jy 'n prentjie in jou kop van hoe hy gelyk het? Anyway, hy sê in vandag se skrifgedeelte nogal iets interessant. Hy sê dat God nie 'n klein God is wat deur mense beheer word nie. God hoef nie versorg te word nie. Dis juist hy wat dit vir ons doen. En die een ding gee waar sonder ons nie kan klaarkom nie. Awesome! Lewe! God het stof gevat en 'n mens uit dit gemaak en sy awesome in ons ingeblaas. Alles begin by hom. Hoe sterk en almagtig is hy. Wow! Nou is die vraag, as God die begin van alles is, wat beteken dit vir ons? Wel, ek weet nie, ek is maar net ou zak. Maar ek weet wie gaan ons meer daarvan kan vertel. Kom ons luister na die skrifgedeelte en dan praat die Emkiets oom en tannie met ons, dat ons het saam kan uitfigure. Haal asem in. Asem uit. Asem in. Asem uit. Alles begin by God. God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak het. Hy is die Here van hemel en aarde. En hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek. Al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enigeen van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Of soos party van die hele digters ook gesê, ons stam ook van hom af. Wow, wow, wow. God het alles gemaak. Alles begin by God. Hy gee awesome, hy gee lewe. Hy doen dit want hy is lief vir ons en wil saam met ons die lewe geniet.
Hy wil met ons praat en ons luister. Dit is ons wat de verhouding met hom beteken. Geen ander God doen soveel moeite om naby aan sy mense te kom nie. En net God is regte God. Paulus is ernstig besig om vir die mense hier in die skrifgedeelte dit te leer. Hy is opgewonde oor hoe groot en wonderlik en almagtig God is. Ek meen, wie kan uit niks uit, mense maak, en vir hulle asem gee, lewe gee? Wie kan miljoene mense lewe gee, elke een uniek en spesiaal? Net God. En ons kan hom leer ken en hom volg. En ons kan vir ander van God vertel, net soos Paulus. Hy nooi ons om elke dag saam met hom te begin. Dit maak mos sin om elke dag by hom te begin as ons onthou dat ons net regtig die lewe voluit saam met Jesus kan leef. Ons kan hom soek, vind en dien deur elke dag, byvoorbeeld net te begin deur hom te groet. Goeiemôre Here, ek doen alles vandag saam met U. Ons kan die lewe wat Hy gee geniet. Om onsself te herinner dat alles by God begin, kan ons deur die dag vir hom dankie sê dat hy vir ons en alles rondom ons lewe gee. As ons dit doen, dan onthou ons weer hoe groot God is. Ons kan met hom praat en hoor wat hy sê deur die Bybel te lees en deur na mense wat hom volg te luister en deur daardie gevoel in ons hart te voel wat maak dat ons weet hy is by ons. Dit is 'n opwindende lewe. Dit is 'n groot en wonderlike lewe. Kom ons leef saam met Jesus. Dit is meer as die moeite waard. Jy kan Jesus volg en jy kan van Jesus vertel. Kom ons doen wat Zak gedoen het. Kom ons asem in en asem uit. En weer 'n keer. Asem in en asem uit. En sê saam met my. Alles begin by God. Jesus, God, baie, baie dankie dat U vir ons herinner dat alles by U begin. U het ons gedink, gewens, gemaak. Ons is nie sommer per toeval hier nie. Here, ons is nooit alleen nie. U is by ons. Elke dag kom herinner U ons hoe lief U vir ons is. Help my om soos Paulus elke dag met U te begin. Om soos wat ek vir mamma en pappa en maatjies hallo sê, vir U hallo te sê. Goeiemôre Jesus. Help my ook om dink wanneer dinge goed gaan, te sê dankie Jesus dat U my so help. En wanneer dit moeilik gaan, dat ek heel eers na U sal uitreik. Dankie dat alles by U begin en dat U vir ons lief is. Amen.